Goeiedag geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Ons is in episode 4 van ons reeks genaamd Geloof wat berge verskuif. En ek hoop jy sal saam met my excited oor wat ons tot dusver geleer het en daar is nog baie om te kom. Ek weet nie hoeveel episodes ons gaan hê in hierdie reeks nie, maar hou vas. Ons gaan nog baie leer by God en by Jesus en deur sy woord. Kom ek herinner ons net weer aan die tekste waaraan ons vashou, die tekste wat ons as ons doelwit tekste vir ons gestel het. Die eerste een is in Markus 11, vers 22 tot 24, en hy lees ons so, ek lees ons uit die 2020 vertaling uit. Julle moet geloof in God hê. Amen, ek sê vir julle, wie vir hierdie berg sê, lig jouself op en gooi jouself in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dit wat hy sê gaan gebeur, vir hom sal dit gebeur. Daarom sê ek vir julle, alles waarvoor julle bid en vra, glo dat julle dit al ontvang het, en dit sal vir julle so gebeur. En dan ons tweede teks waaraan ons vashou, waarby ons wil uitkom en wat vir ons 'n mikpunt is Johannes 14 vers 12, waar Jesus weer sê, Amen, amen, ek sê vir julle, wie in my glo, hy sal ook die werke doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader gaan. Ons wil vir ons berg kan sê, hef jy op, werp jy in die see, en ons wil kan doen wat Jesus gedoen het. En al twee hierdie amazing stellings het een ding in gemeen, geloof. Geloof in God en geloof in Jesus. Maar jy dalk nou al soos ek gesê, Here, gee my net meer geloof. Dink die disipels het dit ook op 'n stadium gevra. Nou, ek dink nie ons dink altyd lekker oor hierdie goed, oor waarvoor ons vra, hoe gaan dit nou gebeur? Hoe gaan dit nou werk? Verwag ons nou God moet ons zap met sy lightsaber en vir ons sê, daar's vir jou meer geloof? Of moet hy saggies oor ons blaas in die aand terwyl ons slaap en as ons môreoggend opstaan en voilà, ek het nou meer geloof, ek het hierdie perfekte geloof. Ek dink ons almal weet, dis nie hoe dit werk nie, want ons sien dit daar as anders wat dit so werk nie. Maar hoe werk dit dan? Soos enigiets anders in hierdie koninkryk, as ons wil weet hoe iets in hierdie koninkryk werk, dan moet ons na die handleiding toe gaan, na die woord toe. So kom ons kyk wat sê Petrus oor geloof. Jy weet, is daai Petrus wat elke keer as hy sy mond oopgemaak het, dat hy sy voete in hom gesit. Hy het altyd net voete gechange as hy sy mond oopgemaak het. Dis die Petrus wat vir Jesus gesê het, ek sê jou nooit verloon nie, en toe het hy. Maar dis ook die Petrus vir wie Jesus gesê het, laat my skape wei. Dis die Petrus wat na die uitstorting van die Heilige Gees, het hy die stage gevat en die eerste preek gegee as wedergeborene, en amper 3000 mense tot geloof gekom. Dis dieselfde Petrus ook, nadat hulle tot wedergeboorte gekom het, wat die eerste keer gepreek het, en so wat 3000 mense het tot geloof gekom. Dis ook dieselfde Petrus wat saam met Johannes by die tempel gekom het, en vir die krepele gesê het, goud en silwer het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou, in die naam van Jesus van Nasaret, staan op en loop, en hy gryp hom in die hand, en daai man loop vir die eerste keer in sy lewe, en die woord sê, hy is krepel gebore. Daai Petrus, wat dit gedoen het, hy kom sê vir ons in 2 Petrus 1 vers 1 die volgende. Hy sê, Simon Petrus, 'n diensknegt en apostel van Jesus Christus, aan die wat net so kosbare geloof as ons verkry het, deur die geregtigheid van ons God en saligmaker Jesus Christus. Hoor mooi wat sê hy. Aan die, en dit is nou ons, wat net so kosbare geloof as ons verkry het. Wie sê ons waarvan hy hier praat? Die oorspronklike disipels. Hy sê, hy skryf hierdie brief aan ons, wat net so kosbare geloof as hulle, die oorspronklike disipels ontvang. Man, hierdie is powerful. Ek en jy het dieselfde geloof as wat die aanvanklike disipels gehad het. Daai disipels vir wie Jesus gesê het, gaan uit en maak die siekes gesond en wek dooies op en maak die malaatses rein. Daai selfde disipels, daai selfde geloof het ek en jy. Hierdie is powerful.
Kyk wat sê die woord vir ons in Galasiërs 5. Baie bekende gedeelte. Ons ken dit as die gedeelte wat vir ons die vrug van die Gees leer, en dit is so, maar ek wil vir jou iets wys in vers 22 oor hierdie vrug van die Gees. Daar's 'n woordjie wat vertaal word as getrouheid, in Engels as faithfulness. Maar weet jy wat die oorspronklike woord wat daar gebruik word in die Grieks? Die Nuwe Testament is in Grieks geskryf. Pistes. Ja, dis reg, ons het hom in 'n vorige episode geleer. Pistes, wat vertaal word as geloof. Een van die vrugte van die Gees is geloof. Die King James vertaal dit ook so as faith. The fruit of the Spirit is faith. 'n Vrug van die Gees. Onthou, dis nie 'n vrug van die vlees nie. As dit van die vlees was, is dit iets wat ons kon opwek, maar is 'n vrug van die Gees. So, ons kan dit nie opwek nie, ons kry dit by die Heilige Gees wat in ons woon. Dis een van sy vrugte, is geloof. So waar kry ons hierdie geloof? By God, want dis die Heilige Gees van God. Dis sy vrug. Dis vir my mooi, dit laat my, dis eintlik vir my sulke goeie nuus. So dis nie iets wat ek moet opstir en opwek nie. Ek kry dit by die Heilige Gees. Kyk wat leer die Hebreërs skrywer vir ons in Hebreërs 12, en ek gaan vir ons van vers 1 af lees, waar hy sê, daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Hoe moet ons hierdie wedloop loop? Hy sê in vers 2 vir ons, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van ons geloof. Man, hierdie is mooi. Ek hou van hoe die Amplified Classic dit vir ons vertaal. Ek gaan dit vir ons lees. The leader and the source of our faith, and also its finisher, bringing it to maturity and perfection. Ja, daar is 'n mondvol. Ek gaan probeer om hom so goed as moontlik in Afrikaans te vertaal. Hy sê die leier en die bron van ons geloof. Hierdie Here Jesus op wie ons oog gefestig hou. Hy is die leier. So hy gaan voor ons uit as ons leier en hy is ons bron. Waar kry ons hierdie geloof? By Jesus. Hy is die bron van ons geloof. En dan sê hy ook, hy is ons finisher. En dan verduidelik hy vir ons in hakkies, die by die Amplified Classic ken, in hakkies verduidelik hy baie keer 'n woord wat 'n breër betekenis het. Hy sê, bringing it to maturity and perfection. Jesus bring ons geloof tot volwassenheid en perfektheid. Hoe kom ons by hierdie plek van volwasse en perfekte geloof? Die oog gefestig op Jesus. Geliefde, dis vir ons eintlik goeie nuus. Dit gaan nie oor hoe hard ons werk of hoe goed ons is of wat ons alles doen en wat ons alles tafel toe bring nie. Hierdie geloof wat berge verskuif. Hierdie geloof wat kan doen wat Jesus gedoen het, wat kan dooies opwek, wat blindes kan laat sien, wat krepeles kan laat loop, wat melaatses genees, wat elke siekte moontlik genees. Hierdie geloof kom van 'n oog wat gefestig is op Jesus. Dit kom van 'n lewe wat geleef word, 'n fokus, 'n lewe wat gefokus is. Jesus is my bron. U is die leidsman en die bron van hierdie geloof wat ek nodig het. Geliefde, ons het nie groter geloof nodig nie. Ons het nie meer geloof nodig nie. Wat ek vandag leer uit die woord uit, is ons het beter fokus nodig. Ons het nodig om ons fokus af te haal van die wêreld af. Ons het nodig om ons fokus af te haal van al hierdie goed om ons, wat ons fokus steel. Ons het nodig om ons oog op Jesus te hou, die leidsman en die volëinder, en ook die bron en die een wat ons geloof tot volwassenheid bring, tot perfektheid bring.
Jesus. Jesus. Dit gaan alles oor Jesus. Dit gaan nie oor wat ek of jy doen nie. Dit gaan oor waar is ons fokus. Jesus. Here, baie dankie dat u woord ons altyd help om weer te fokus. Dat u woord ons altyd help om net weer ons fokus op die regte plek te kry. En vandag bring u ons fokus weer terug na Jesus. Jesus. Help ons Heilige Gees om ons oog daar te hou, om ons fokus daar te hou. Jesus. Jesus. Dit gaan alles oor u, Jesus. U het die prys betaal en u sal seker maak dat ons hierdie wedloop eindtyd volbring deur ons oë op u te hou. Jesus. Ons eer u. Amen. Geliefde van Jesus, hou jou oog op hom en jou neus in sy woord. Shalom.